Welcome to Klein Beesfontein Ranch, a game farm situated in the heart of Beesfontein district in the, near the town of Klerksdorp. We breed exotic game and predators. Species found on the farm at present are East African buffalo, sable, golden oryx, saddleback impala, black impala, all the colors in the springbuck family, copper, white, black, and ordinary. Over to that, we've also got the predators, white Bengal tigers, the normal Bengal tigers, black leopard. We've just introduced our first black jaguar and a bobcat from that just arrived, as well as quite a few cheetah. In addition to this, we do have plains game, and yeah, that makes up the sum total of our farming operation. What makes us quite unique is the fact that we try to be self-sufficient in the fact that we grow all our own lucerne and hay, and under the auspices and guidance of a nutritionist, we buy in the minimum amount of supplements to that, and we are able to mix up a balanced diet for all animals. And this specific farm, we've got a problem with Rusenki bos, and we are busy taking that out. And the places where we've now taken them out, we've utilized the branches in that over the areas where there are no grass. And once this starts to decay, we take Smuts finger seed and we spread that over that area. And so we were able to reintroduce pastures where there weren't pastures before. My wife and I make up the management team of this farm, and as much as I'm involved, so is she. She handles the predators, and I take care of the day-to-day running and the antelope. We are fully involved in every aspect of the farming operation, from hand-rearing the cubs and the predators to the catching and capturing of any antelope that we do sell. We do a total analysis in the beginning of the year to ascertain which species we will be able to put on the market that year, and we market them as such. Any surplus animals, we offer them to the hunting fraternity. The challenge we do find with our predators is the marketing of them within South African borders, as not all provinces allow predators in those areas. But we're overcoming this challenge by networking and offering our animals to the overseas market. Projects for Klein Beesfontein this year that we've put out is the building of a new cheetah breeding facility, which we're very excited about, and the formation of the Royal Exotic Game and Predator Breeders Association of like-minded game farmers. And if all goes well, we'll be able to host our first auction next year. Ek boer in die Baltimore distrik, 5 km suid van Baltimore. Ons het sable, roan, swart rooibok gouwille bees, Nyala Tsetsibi. Ek spesialiseer in roan, groot waterbok en groot wille bees. Ek het in 1998 betrokke geraak in die wildbedryf, my eerste Nyala's gekoop wat ek in klein kampe geboer het. Vandaar het ons net meer kampe gespan en meer wild gekry. In 2009 het ek vir die eerste keer Amerikaanse kliënte gewerf om te kom jag op die plaas, en daarvan is die besigheid gebouw tot op een vlak waar ons vandag een goeie besigheid het. Jag is een groot gedeelte van die besigheid. Ons specialiseer in die Amerikaanse mark en die Canadese mark, in trofeejag en toerisme bedrijf waar ons mense op toere vat, fotosafaris, Kruger Wildtuin, Kaapstad, ook in die Chobe, Zimbabwe en die Wankie. Enige plek waar het land graag wil gaan, sal ons omvat. Ons het twee lodges op die plaas, een hoofsaaklik vir jagters, en die ander ene gaan ons hoofsaaklik vir fotosafari mense gebruik. Ons wil glad nie die twee in een lot saam sit nie. Ja, ek glo in die opleiding van my eie personeel. Ons het, my staf is 15 jaar en langer by my. Ek het elke PH self opgelei. Ons het hulle gestuur vir 'n kursus. Hulle het geslaag. Vandag is hulle van die beste PH's wat daar is in die bedryf. Die ander staf het allemaal relevante opleiding gekry in die bedryf wat hulle betrokke is, in die vleisbedryf of in die spesionering. So ek glo daarom om my staf die beste opleiding te gee en hulle een stap verder te vat en hulle lewe te verbeter waar hulle heilig was. Ons het nou betrokke in die sosiale ontwikkeling van die gemeenskap. Ons het 'n skool begin in Januarie, 'n Christelike skool, en ook ons betrokke by die primêre skool, Primary School of Baltimore, waar ons kliënte vat waar hulle SEI bag, 'n blue bag noem ons dit,
vat na die skool toe waar die skool skryf moet beskryf, penne, klere, enigiets wat nodig is om die kinders op te lei vir 'n beter toekoms. En dan ook is ons baie nou betrokke om kospakkies vir hulle te gee wanneer die kliënte hier is in die terme van vleis en af te laai en saam te werk met die ouens om te sien dat hulle opleiding van so 'n aard dat hulle iewers kan kom in die lewe. Ons maak hulle bewus van die jagbedryf, ons maak hulle bewus van wat buite gebeur. En ek dink dit is absoluut belangrik dat ons hierdie ouens oplei vir 'n beter toekoms in Suid-Afrika. En dan ook waar ek betrokke is met my eie mense in 'n program waar ons hulle deel maak van die wildbedryf, waar hulle aandeel in 'n teelkamp het, waar hulle weet in daai kamp loop hulle bokke en hulle ekstra energie en moeite spandeer om te weet want hulle deel uit die wins uit daai kamp uit. Ek is betrokke in 'n PDI leiperprogram waar ons 'n P uitvat, ongeskoold om oplei en waar hy dan kwalifiseer vir 'n leiperpermit wat in samewerking met my besigheid gejag word waar hy dan 'n winsdeling kry van hierdie jag. Die wild en jagbedryf is 'n baie groeiende bedryf vir die stadium. Dit is 'n baie goeie bedryf om in te wees en absoluut insgewend en die toekoms daarvoor is net rooskleurig. Ons woon hier op die plaas Eastland in die distrik Marken, so 80 km vanaf Ellis Ras. En hy is so 1000 hektaar groot. Ons deel met verskillende wildspesies, onder andere swartwit pense, nyala, baster gemsbok, buffel, goue willebees. En dan het ons ook 'n bietjie vlakte wild hier so kudu's, gemsbok, Livingston eland. En dan het ons ook verskeie kampe. Die buffels is lopend so 320 hektaar. Die ander kampe wissel vanaf 60 tot 120 hektaar. Die nuutste toevoeging was maar die goue willebees gewees waarvan ons net moet split koeie boer en ons het baie goeie persentasie goue kalvers wat ons daar uitkry. My liefde vir diere was nog altyd baie sterk in my hele lewe gewees. Ek het in Pretoria vir jare 'n groot dierewinkel gehad. Om met diere te werk is my absolute passie. Ek dink my liefde vir diere is groter as die winsbejag in die bedryf. Ons ontvang af en toe oorseese jagters wat outfitters hier aanbring en van ons oorskot buffelbulle en swartwit pensbulle baster gens op hulle te jag. Toe ek hier gekom het in 2007 was bosverdigting 'n redelike groot probleem waarvan sekelbos en roosuintjiebos maar die oorwegende probleemspesies is. Ons was baie suksesvol om die plaas te ontbos deur middel van 'n bobcat met 'n mulcher wat ons gebruik en dan sou ons die hergroei spuit die volgende jaar. Soveel so dat ons die draagkrag van die veld volgens my omtrent verdubbel het. Dis nie is 'n aksie wat oornag gebeur nie en opvolgwerk is jaarliks nodig. In die winter voer ons op 'n daaglikse basis. Ons gebruik ook die voeding om die diere te lok om hulle te inspekteer vir enige beserings, dragtigheid, siektes. En dan is dit ook handig want aangesien ons die diere kan lok met voer na die voertuie toe, kan ons 'n dier wat dalk 'n probleem het maklik in die hande kry deur hom te peil. En dan ook as ek kopers kry, is dit baie maklik om vir die kopers dan ook die diere te wys. Daar is grondeise in die area. Sekere boere huur dan nou hierdie gronde terug teen baie billike tariewe by die plaaslike gemeenskappe. Hierdie gemeenskappe kry dan nou 'n inkomste en die boer terselfdertyd kan nou sy kapitaal gebruik om diere aan te koop om hetsy te teel of dan nou te jag. Hierdie is ook 'n baie goeie praktyk vir mense wat dan ook nie voldoende kapitaal het om grond en diere aan te koop nie. Ons is so 8 km van Gravelot af in die Limpopo distrik. Ongelooflike gebied waarin ons bly. Ons het in 2006 het ons hier begin boer. Die wildsplaas berus op drie pilare wat ons dit mee hanteer, naamlik die toerismebedryf, die skaars spesiebedryf en dan die jag. Sover die skaars spesie betref, doen ons buffels,
Rounds, swartwit pense en het ons natuurlijk dan ook Renosters, Livingston Elande, Nellas en die gewone veldbokke. Soverre die skaarspesies aan betref het ons die besluit geneem om te fokus om baie goeie bulle aan te koop. Ons het ook destijds besluit om dan per teelgroep 2 bulle te koop. So vir die buffels het ons 2 bulle, die swartwit pense en so ook die rounds. Ons verkies ook passiewe vangs en het dan aparte stelsels vir die swartwit pense wat hulle eie krale het. By daai bepaalde stelsels speel ons ook vir hulle bietjie musiek in die tyd voordat ons hulle skuif na 'n veiling toe. Dit maak die bokke rustiger, hulle vreet beter en jy het 'n beter dier om aan te bied op die veiling. By die buffels werk dieselfde, ons het vir hulle behoorlike krale ingerig waar ons hulle kan skei, waar ons die kalvers kan uithaal uit die groep uit. En doen ons dieselfde by die elande, die renosters en die bastergemsbokke. Aan die toerisme kant het ons aanvanklik klein begin en mettertyd op die een gedeelte lodge ontwikkel wat ons op onlangs 'n 5-ster gradering gekry het. Daar het ons hoofsaaklik buitelandse toeriste, maar het ons ook die konferensiebeen, die plaaslike been begin ontwikkel. Ons het gevind dat die konferensie saam met die jag nogal 'n wendpakket is, aangesien die mense graag wil ook ontlaai en nie net wil besigheid praat nie. Op 'n ander gedeelte het ons 'n luxe tentkamp ontwikkel, Mulati tentkamp. Dit is 'n baie aangename kuierplek. Ons het ook 2 wilsbesigtigingsvoertuie met die tyd aangekoop wat geakkrediteer is en waarmee ons gaste wat graag wil 'n draai maak in die wildtuin, kan ons hulle ook so intoeneem. Soverre die jagbedryf aangaan, het ons gesien dat die buitelanders graag Suid-Afrika wil jag. Ons het toe Hunt Big Five 'n onderneming op die been gebring. Hierdie jaar het ons 10 van die skoue in Amerika gaan bywoon en kan ons reeds sien dat daar is 'n hele aantal jagte uit die buiteland uitgeboek vir hierdie jaar. Ek boer op 2 eenhede in die Gravelot area. Die ander eenheid is op Vryburg in die Noordwes-provinsie. Op Gravelot is ons baie naby geleë aan die Kreer Wildtuin met sekere risiko's ten opsigte van siektes. Die hoofsaaklike boerdery vertakking wat hier is, die spesies wat ons hier sorteel is buffels, swartwitpense en nyalas. Ons vat op speenouderdom vat ek meeste van haar diere en ek skuif hulle na die Vryburg omgewing toe wat die speen situasie op die plaas vergemaklik. In die Vryburg omgewing gee ek hulle die geleentheid om uit te groei, om volwasse trofeediere te word of om as teeldiere eendag verkoop te word. Addisioneel op die Vryburg eenheid boer ons met volume gemsbokke. Hoofsaaklik teel ons 2 kleurvariante, die goue gemsbok en die rooi gemsbok, as ook die normale gemsbokke, maar met die klem op die kleurvariasie. Ek glo dat in die toekoms, as ons nie ons genetiese kwaliteit verbeter nie en ons gaan nie ons horinglengte verbeter nie, sal ons in 'n bottleneck situasie inhardloop waar ons moontlik daai diere sal sukkel om te verkoop. As gevolg van die bekommernis wat ek gehad het, het ek besluit om navorsing te doen. Ons het gegaan en ons het voedingsproewe gedoen om te kyk wat is die invloed van voeding op horinglengte. Dit was baie gou duidelik vir ons gewees dat voeding se rol of se invloed op horinglengte is absoluut minimaal. Na aanleiding van die proewe was dit vir my nog meer duidelik gewees dat voeding se rol ten opsigte van horinglengte is in die omgewing van 5-6%, maar dat die belangrikste komponent by langhorings is genetika. Vir my as teeler is die belangrikste eienskap op 'n swartwitpens is die horingstruktuur, dit waaraan hy moet voldoen. Op die einde van die dag teel ons tog net vir horings en nie vir vleis op die oomblik nie. Horingstruktuur, 'n sagte horing is verkieslik. Die sagter horings blyk dit vir ons dat hulle meer volhoubaar is in groei en nie net vinnige groeiers aanvanklik nie, maar dat daar 'n volhoubaarheid is oor 'n kwessie van 28 maande tot 48 maande. Sover dit my buffelboerdery aan betref,
Ek het destyds besluit om met kreer genetica te begin. Die kreer genetica gee vir my groter volume horings en 'n baie beter drop en 'n gebalanseerde horing. Ek het ook Oos-Afrika bulle ingebring om 'n kruisstelling of net om 'n bietjie variasie in die bloedlyn te kry. Ek dink dit werk vrugte af op die stadium en ek is tevrede met wat ek tans sien die kruising tussen die Oos-Afrika en die kreer buffel. Ek glo as teeler van kleervariante by gemsbokke is dit vir my baie belangrik om nog steeds 'n baie goeie kwaliteit horing op die dier te hê. Die kleur van die vel gaan nie die dier in die toekoms noodwendig verkoop nie, maar die addisionele horinglengte om 'n Rowland hoor dier te kan bemark met 'n baie goeie kleur. Dink ek dit is die pad vorentoe. Diere gesondheid binne die kuddes is vir ons ononderhandelbaar. 'n Proaktiewe bestuurstyl word deurentyd gevolg om seker te maak dat die invloed van siektes op die kuddes mortaliteite so laag as moontlik gehou word, wat natuurlik ook 'n baie groot invloed het op jou genetiese materiaal asook jou winsverlies van jou boerdery. Ons plaas is geleë so 50 km noord van Tabazimbi, naby 'n plek genaamd Sentrum. Ons het ook die laaste paar jaar die skaars spesies begin bysit. Andere tetsebees, nyalas, Livingstone elande, swart rooibokke, gouwillebeeste en swart verpense, ook nou die twee jaar terug waster gemsbokke. En ons het in 2010 ook begin om met buffels te boer. Ons het die plaas in 2000 gekoop as 'n ou beesplaas. Daar was basies geen infrastruktuur genaamd op die plaas gewees nie. Ons het begin ontwikkel met ontbossing, geëksperimenteer, verskillende metodes gebruik. Huidige het ons omtrent 200 hektaar reet ons bos, waarvan die veld dramatisch herstel het. Ons maak gebruik van passieve vangkraal om ons wild te vang. Die ene is in ons teelkamp waar ons nyalas het, waar ons al ons nyalas passief vang. En op die groot plaas gedeelte het ons 'n groter vangkraal, waar ons als ander wild vang. Weereen, daar is waterpunte met soutlekke wat geplaas word in die vangkraal. So, hulle is gewoond aan die vangkraal, reg deur die jaar kom hulle in. Ons gebruik om net in die winter om te vang. Ons het ook die laaste tyd 'n kamera geïnstalleer wat met 'n optiese vesel werk vanaf die huis, sodat ons van die huis af die bokke kan monitor en ons vangwerk van hier af kan doen. Ons gebruik voeding as 'n bestuursgereedskap. Ons het basies elke dag in ons steelkamp sit ons klein bietjie voer uit, selfs in die somer, net om toesig te hou oor die diere en visuele inspeksie van die diere te hou. En indien nodig kan ons dan bestuurswerk doen vanaf daar af, deur medisyne in die kos te sit. Ons gebruik ook wisselweiding en deur net die voer te skuif kan ons die diere skuif van een kamp na ander kamp sonder enige stres op die diere. Ons doen ook jag, ons doen basis die hele spektrum van jag vanaf ons lokale biltongjagters tot ook oorsese jagters wat gebruik word om die verskillende diere af te haal van die plaas af, weer eens om te probeer om maksimum wins te genereer. Met die aankoop van die plaas het ek 'n artikel gelees dat alwyn basies help vir bosluisbeer. Ons het toe begin om 'n lekker uit te sit reg deur die jaar wat alwyn ekstrakt bevat. Tot dusver na 14 jaar het ons basies geen probleem van bosluise op die plaas nie. Wat basies ons bosluisprobleem oplos en so ons gebruik die lekker deurgangs wat ons vir die wild uitsit met die alwyn om ons bosluise te beheer. Selfs op ons eilande het ons geen bosluisprobleem nie. Ons probeer die hele ketting doen om van teel van die wild af met vang. Ons is ook geregistreer as 'n wildvervoerder met ons eie vervoer, ons eie sleepwaandjie. So ons probeer maksimum wins te genereer uit die bokke uit om alle tussengangers uit te skakel waar ons die bok vang in ons passiewe vangkrale en dan self vervoer na ons kliënte toe. En in sommige gevalle gebruik ons dan ook van 'n veearts om die bokke te peil. Rumaco Ranch is 'n wildplaas van ongeveer 7000 hektaar wat in die skilderagtige waterberge naby Mokgopong of Naboomspruit geleë is en wat aan die Davie gesin behoort. Aanvanklik het ons begin om met die vlakte spesies te boer. Ons het vlakte spesies aangekoop en begin vermeerder. Dit het so goed gegaan dat ons baie vinnig begin het met 'n jagonderneming
En ons het ou plaashuise wat op die plase was, herstel vir die bedryf. 'N nuwe uitdaging het vir ons begin wink. Oral in die bedryf het mense begin praat van kampstelsels. Ons het besef dat dat hierdie kampstelsel vir ons 'n uitdaging bied, maar met hulp van ons veearts, Dr. Louis Greef, het ons geweet dat parasietbeheer nie 'n probleem sal wees nie. Ons sal dit onder die knie kry. Ons het 2 buurplase gekoop om ons grond te vermeerder om meer kampstelsels te kan oprig. Vandag het ons reeds verskeie spesies in kampstelsels, soos swartwitpense, buffels, swartrooibokke, Livingston elande, springbokke, goue willebeeste en rounds. Rounds het egter weer sy eie nuwe probleme ingehou. Ons het besef dat ons die Tularia probleem by rounds sal moet aanspreek. En met hulp van ons veearts Dr. Louis het ons begin om 'n kraamkamp te span. Die koeie word in die kraamkamp toegemaak 2 weke voor hulle verwagte tyd van kalvers se aankoms. Wanneer die kalvers gebore word, word hulle die volgende dag gevang en behandel. 2 weke later word die proses herhaal. Sodra al die koeie klaar gekalf het, bly hulle nog 'n verdere 3 weke in die kamp en daarna word die hele trop oopgemaak en alle kalvers is dan gesond en ingeënt teen die gevreesde Tularia siekte. 'N Boereraad vir eksterne parasietbeheer het ons ondervind met volstruise op die plaas. Ons het agtergekom dat volstruise die saadhalms van gras vreet waarop die bosluise sit. En die bosluise word dood in die mis van volstruise uitgeskei. In hierdie gebied sukkel ons besonder baie met wat ons noem die bankrotbos en 'n laventelbos. Ons het dus konstante spanne wat help om hierdie indringerplante uit te roei. Dit is ongelukkig 'n baie duur proses, maar met hierdie proses koop jy eintlik jou plaas terug. Met al die kampstelsels suksesvol onder beheer, het ons besef dat die vlaktewild reeds te veel word aangesien ons nou nie meer baie aan hulle gedink het nie. Ons het besluit om 'n abattoir op te rig en ek kan vir julle verseker, dit was 'n moeiliker probleem as om enige kampstelsel in werking te kry deur die verkryging van permitte en dinge om die stelsel in werking te kry. Tans kan ek sê dat ons droom besig is om waarheid te word, want die fasiliteit is goed gekeer en ek glo dat ons in die toekoms baie vleis sal produseer uit hierdie fasiliteit. Ons besef dat dit vir ons as familie 'n geweldige voorreg is om deel te wees van die dinamiese wildbedryf. Soos in Mahlalela Game Ranch in Pongola area. In Mahlalela het 10,000 hektar. Ek neem oor beroep jagter en jagonderneming en die bestuurder van Mahlalela Game Ranch. En ek het die aandeel in Magdiregan Safari. En ons, die meeste boer ons net met die jag, werk ons met de oorsee kliënte. Ons haal so 320 diere per jaar op in Mahlalela self. En ons het nog 2-3 jagarea buitekant Mahlalela. En ons het ook aan 'n jagarea in Tawazimbi waar ons ook die diere wat ons nie het in Zululand in daai deel gaan skiet. Ons kan op ons lodge, ons het 'n mooi lodge. Ons kan so 14 mense akkommodeer op 'n slag. En ons het 'n groot plek waar kan hulle geniet om te jag, wat hulle kan nie sien aan mekaar sien in die dag. Ons doel is om daai mense weer terug te kry en hulle vriende weer laat hulle kan weet en op met ons jagarea en na ons lodge, wat hulle kan hulle ook bynooi. In KZN ons het 'n groot probleem met lantana. En die eerste ding as jy kan om begin
dwerg om of veg met hom, jy moet nie ophou nie, want as jy ophou, dis hoe meer hy groei. En waar hy groei, daar's geen gras. Ons doen elke jaar opvolg. Ons het 'n goeie span wat ons opgelei om dit te doen. Ons het nie so meer baie groot probleme op die stadium, maar ons moet hom elke jaar veg. En op ons paai, ons het net 'n probleem want ons berke en fonteine. Meeste van die tyd as hy begin reën, dis waar ons paaie begin wegspoel. En ons moet ons vat tyd, gee baie tyd om paaie reg te maak en ons probeer hard om dat ons paaie op 'n kondisie wees. Die bosluise om dat ons hulle in beheer, ons gebruik die brand. En laas jaar ons het begin oor die blokke uit te sit. Ons het baie water in die plaas, ons kan nie die dep of iets uitsit naby die om te kontroleer naby die water. Ja, ons het ook dankbaar oor die okspikke, kom hulle terug in. En ons het buffels ingebring, ons het kameelperde en word nou die voels meer en meer. Hulle gaan ons ook help om bosluise kan ons hulle kontroleer. Geleë in die Limpopo provinsie naby Ellis Ras. Die naaste dorpie aan ons is Marken. Ons het 4000 hektaar hierso en ons hoofbedryf is buitelandse beroepsjag. So biltongjag was tot en met verlede jaar 'n enorme deel van ons omset. Die enigste probleem is dat jou trofeediere raak dan te veel wanneer jy biltongjag doen en jou teeldiere word dan te min. So daar's 'n balans tussen dit. Wat ons tans handhaaf is ons probeer nou 30% binnelandse jagters en 70% buitelandse jagters. So my passie het nou indirek my werk geword hierso. Ons jag tans in 5 lande waarvan Suid-Afrika en Zimbabwe die twee grootstes is. In Zimbabwe het ons 'n ooreenkoms met die regering. Ons jag die Makuti gedeelte wat ongeveer 500.000 akker is. Ons jag daar die groot 5 behalwe Renoster. In die Renosterpleiste plek jag ons seekoe daarso. Die mense wat by ons kom jag is vir ons lekker om vir hulle te sê ons het 3 van die groot 5 tansies op die plaas. Luiperd is 'n groot aantrekkingskrag van ons. Ons ry daagliks as ons jag met die beroepsjagters dan kry ons sleepmerke, tatspore, sien ons 'n groot luiperd wat hierso 'n rooibok gevang het. Ons het ongeveer tussen 800 en 1000 rooibokke op die plaas tans. So ek glo dat die luiperdpopulasie wat ons hierso het doen hulle redelike verdunning onder die rooibokke, maar nie in so mate dat dit ons enigsins sal pla finansieel nie. Ons het tans 3 boogjagskuilings op die plaas wat ons gebruik, so ek dink boogjag sal in die toekoms 'n groter rol in ons jag speel as wat dit tans speel. Ons het met 'n krokodil stelsel begin op die plaas. Dit het ontstaan as gevolg van die beroepsjag. Die ingewande en die binnegoed van die jagdiere het ons nie kon ons nie benut nie. Ons het 'n asvoel begrafplaas gemaak of restaurant of wat jy dit wil noem. Maar ons is 'n redelike end weg van Tabazimbi waar meeste van die asvoels is en ons het besluit dat in plaas van jakkalse te lok moet ons hierdie vleis anders benut. Ons het toe aansoek gedoen om krokodille aan te hou. Ons het 'n redelike groot natuurlike pan en dit werk vir ons uitstekend. Ons het 'n leemte gesien dat ons 'n tekort het aan spesies om te jag. Spesifiek op daai stadium was dit seibel. So ons het 'n seibelteeltrop gevestig. Dan het ons begin met buffels. Buffel is in 'n baie beginstadium. Ons het net met buffelbulle begin. Ons het nou maar ons eerste verse gekry. So buffels is ons volgende in Nyalas doen ons al 'n geruime tyd. Ons het 'n redelike teeltrop Nyalas, maar ons het 'n jaar gelede het ons 45 Nyalas verloor as gevolg van weersomstandighede, koue, reën weer. Het dit in September maand het ons 45 van hulle verloor. En ons het begin met 'n springbok hardwater projek.